Hi, my naam is Jody en dis my storie. Ek was deur 'n baie moeilike tyd in my lewe. Deur baie rough patches en mense wat my wegstoot, my afskryf, alles. My lewe was baie deurmekaar gewees. En ek het op 'n stadium in my lewe het ek besluit dat, of ek het gedink althans, dat ek is nie goed genoeg nie en ek is 'n niemand en niks. I'm a nobody. Ek het regtig gedink niemand wil my hê nie, daar's niemand daar buite wat my wil hê nie. En ek was baie negatief gewees. Mense begin wegstoot en ek het net upset geraak. Ek was baie depressief gewees en alles. En ek het op 'n stadium in my lewe besluit dat ek gaan nie laat wat ander mense vir my sê en van my dink of agter my rug vir my sê my affekteer nie. Ek het besluit dat ek gaan ek wees en ek gaan my maskers afhaal, want ek het 'n slegte gewoonte aangeleer om maskers te dra. En toe op 'n stadium in my lewe, toe het ek besluit om by hierdie plek aan te kom, Zoe's of Zoe althans. En dit was, hoe kan ek sê, dit was anderste geweest. Dit was iets waaraan ek gewoond was nie. Mense was weird, hulle was wie hulle self, hulle was wie hulle was. Hulle was hulle self gewees. En hier kom ek aan met my maskertjies en alles. En ek dink by myself, okay, wow, die mense is regtig weird. En ek het op die kamp gegaan saam met Zoe in Maart maand en dit was amazing geweest. Ons het hierdie epic challenges gedoen en alles. En almal was awesome geweest. Na die kamp het ek ophou geloof vir een of ander rede. Toe gaan ek op die tweede kamp en te danke aan die eerste en die tweede kamp se alles wat ek geleer het van die Here, alles wat ek gesien het van hom, wat ek nuwe kennis het my laat glo. Ek was een van daai mense wat, ek het geweet wat die Here vir ons gedoen het, wat hy nog steeds vir ons doen, maar ek het nie geglo nie. Ek het nie geweet hoe nie. En nou te danke aan Zoe, weet ek hoe en ek verstaan dit en ek is dankbaar vir dit. Regtig, ek is. Die Here het in my lewe ingekom in 2015 en hy het my lewe verander. En ek wil net sê ek is lief vir hom.